Goedemorgen, groet teens. Welkom bij de paardenles van lockdown. Ons gesels vandaag oor die laaste paar proteïne of voorbeelden van proteïne, enzyme, nukleïnsure en vitamines. Voordat moet ons net gauw die werk van gister merk, so jy kan sommer weer hier pause. Jy moes die opsomming gedoen het, ek het nou nie een voorbeeld of van nie, maar jy moes die opsomming gedoen het, en dan hierdie oefening vier so vraagies. So pause asseblief, en dan merk jy dit net. Goed, ons gaan begin met enzyme. Hierdie is weer net een oorsig van hoe jou opsomming gaan lyk, wat jy in jou boek gaan plak, op door die vijf plaatse wat jy opgehou het voor jou cholesterol opsomming. So, ek gaan hierdie nou in detail met jou bespreek. So, enzyme is ook een proteïn en daarom ook een organiese verbinding. Maar enzyme is baie belangrijk vir ons, want dit moet al jou metaboliese processe in jou lichaam laat gebeur, so dit breek alles af wat afgebreek moet word en het bou alles op wat opgebou moet word. Die eerste punt daar sê dat enzyme word nie vernietig wanneer hulle werk nie, so hulle kan oor en oor en oor gebruik, so dit is amper soos een mold wat gebruik word, en het vat die substraat wat het nodig het, en het breek hom af of het bou hom op, en dit stuur die product uit, maar die enzym self bly onveranderd, so hy kan weer en weer gebruik word. Enzyme het een baie specifieke structuur. Dit bestaan uit koolstof, waterstof, suurstof en ook stikstof, net soos al die ander proteïne, maar daar soms ook swol by. So belangrijk is, die funksie van enzyme is om dit op te bou, om stoffe op te bou, hier is die funksie, dit breek molekules af of dit bou dit op. So, dit is belangrijk dat jy die verskil tussen die twee ken. Wanneer het molekules afbreek, word dit katabolisme genoem. En wanneer dit molekules opbou, word dit anabolisme genoem. So, ek wil amper sê, jy kan dink aan iemand waarvan jy hou, wat met een A, wat sy naam met een A begin, hulle bou jou op. En daar kan jy dink aan iemand waarvan jy nie so baie hou nie, wat jou afbreek, so is een katabolisme, en wat sy naam met een K begin, dat jy net een connectie het, dat jy dit kan beter onthou. So hoe dit dan werk, hierdie onderste deel is die enzym, en hy bly dieselfde, so jy sal sien, in al die prentjies lyk hy precies dieselfde. Dan kom daar een substraat, ons noem dit wat ook al ons mee begin. As dit een groot substraat is, soos hier, dan word dit in die tweede stapie gedeel, en in die derde stapie is dit dan nou twee aparte gedeeltes, wat ons die producte noem. Dit is dan een kataboliese proces, want dit is een proces waar molekules afgebreek is. So ons met een groot molekule begin, en met twee kleiner molekules geëindig. As hierdie een voorbeeld was van een anaboliese proces, dan sal ons met twee stikke hier begin het. En dan het ons nog steeds die twee stikke ons substraat genoem. So dit waarmee dit begin aan die begin van die enzymse werking, word die substraat genoem, of het nou een stik is of twee of 100 of wat ook al. Maar en dit waarmee ons eindig is die product. So as dit een anaboliese proces hierdie was, dan sal dit ons met twee stikke hier begin het, en met een groot stuk geëindig het. So dan was dit een opbouwende proces. Ons het klomp stukkies gevat en het gebouw tot iets groots. So dan was dit anabolisme. Goed, so dit is belangrijk dat jy die verskil tussen die twee ken en so eenvoudige sketsie kan benoem, maar net dat jy weet die deeltjie wat die hele tyd dieselfde bly is, die enzym. Dit waarmee ons begin is die substraat, dit waarmee ons eindig is die producte, en in die middel, wanneer al daai by mekaar is, dan noem ons dit die enzym-substraat complex. So daai twee by mekaar, die enzym en die substraat by mekaar, word dan die enzym-substraat complex genoem. Onthou asseblief dat enzyme is proteïne, en ek het in die vorige les vir jou gesê, proteïne is sensitief vir temperatuur. So as die temperatuur
te hoog raak, dan werkt die enzym ook nie meer nie, want die enzym denatureer dan. So dit is een term wat ons in die vorige les ook oor gepraat het. Denatureer beteken dat aminosure gaan weg van mekaar af, so dan is het nie meer die proteïen wat het moet wees nie. En in ieder geval is het dan nie meer die enzym wat het moet wees nie, so dit kan nie sy werk doen nie. So enzyme functioneer die beste by een specifieke temperatuur of pH, en ons noem dit dan optimale omstandighede. So ons kan bijvoorbeeld sê, daar is een optimale temperatuur waarby die enzym sy beste werk kan doen. Vir die temperatuur, ach, vir die enzyme in jou lichaam, is dit een gewone 36 grade gewone lichaamstemperatuur. Dit is sy optimale temperatuur. By die temperatuur doen hy sy werk op sy beste. Enige iets hoër as dit, of baie hoër as dit, of baie laer as dit, gaan maak dat die enzyme begin denatureer en dan nie die substraat kan afbreek of opbou soos wat het moet nie. Daar is ook een hoeveelheid substraat en een hoeveelheid enzyme wat ook optimaal is, en dit al hierdie dinge saam beïnvloed die tempo en die doeltreffendheid van die enzymwerking. So, obviously hoe meer enzyme daar is, hoe beter kan dit die substraat omskakel, en as dit dan nog een optimale temperatuur is, dan functioneer hy goed. Excuse, ek moes net gegaan by een waterkie vat. Jy kan asseblief op bladsy 37 en 38 kyk. Daar praat hulle ook oor enzyme in jou alledaagse lewe. Jy sal dit ook nou nie weet nie, maar in jou waspoeier, of die waspoeier wat jy mag gebruik om jou skoolklere te was, en dit het ook enzyme in, want in jou waspoeier is daar klomp, ach, in jou wasgoed is daar klomp proteïene, byvoorbeeld 'n bloedkolletjie of kos wat jy gemors het of so, en daai kos en proteïene moet afgebreek word, en dit word dan deur middel van enzyme gedoen. So daar is enzyme in jou waspoeier om daai stukkies af te breek en in kleiner deeltjies op te breek, laat dit uit jou klere kan kom. Goed, so ek is baie lief daarvoor om hier 'n grafiek te vroos, is wat jy hier kan sien. Die grafiek het hulle hier, sy opskrif sit hieronder, so jy kan sien lekker volledig die effek van temperatuur op die tempo van enzymwerking. So ons het temperatuur op die x-as, dit gaan nie verskil nie, want dit is net hoër gemaak met eweredige intervalle, 10, 20, 30, 40, 50, so dit is die nie veranderlijke enetjie hierso, of die onafhankelijke ene, en dan die afhankelijke ene is die tempo van reaksie, van die hoeveelheid stysel wat permanent verteer word. So as jy dit dan nou hier sien gebeur, en uitplat sal jy sien, daar is dan die optimum temperatuur reg op 40 grade vir hierdie spesifieke enzym om te werk. Bo 40 grade neem die tempo word en sy sulfateer word af, naarmate die enzym gedenatureer word. So 40 grade is dan die optimum vir hierdie een. Hulle is baie lief om sulke grafieke te vra, maar jy kan jou grafiek vra en jou vra daarvan af vra, byvoorbeeld, by watter grade het dit begin werk, by watter grade het dit optimaal gewerk, hoekom het dit gesak na 40 grade Celsius. So jy moet sulke vragies kan antwoord, hulle is ook lief dat jy self een moet trek, so maak asseblief net seker dat jou tempo op jou y-as is, want dit is dan die veranderlike enetjie. Goed, maar hierdie grafiek is in jou handboek ook. Moet kyk, die minus, ek gaan nie te veel nou daaroor sê nie, dit is die afskrif van die opsomming wat ek vir jou gaan gee om in te plak. Jy sal in jou handboek ook oor vitamine sien. Ons gaan net 'n paar vitamine bespreek, A, D, E, B, 1 en C. So vir nou, ja, dis maar baie leerwerk, hierdie spesifieke deel. So jy gaan hom net so inplak en hier vanaf leer, die vitamine word hier vir jou gegee. Dit sê vir jou wat 'n funksie verrig hierdie vitamien in jou liggaam, hoekom is dit belangrik dat ons dit het, 'n gebreksiekte beteken, wat gaan gebeur as jy nie genoeg van hierdie vitamien het nie, hulle gee vir jou simptome van hierdie siekte, en 'n bron, hoe kan ons dit kry, deur watter kos te eet, kry jy hierdie enzyme, hierdie vitamines in. So, oor vitamines hoef jy nie te veel nou te bekommer nie. Jy gaan dit dalk nodig as jy van jou vragies antwoord. Hy is heel duidelik op die rekenaar. So, as jy dit nodig het, later om jou
vragies te antwoord, kan jy terugkom na hierdie slide toe, as dit jou kan help, maar dit word ook in jou handboek genoem, so jy is meer as welkom om daar ook te kyk. Goed, so dit is al vir vandag, 'n lekker kort en krachtige vol lesie. Ons gaan die volgende les, gaan ons voedseltoetse behandel. Nou, dis baie belangrik dat jy die WhatsApp groep dophou, want ek gaan vir jou links daar post, of 'n link post na video toe. Ek gaan die video weer in die slide saam met jou kyk, en dan gaan ons daaroor praat, maar ek gaan vir jou die link post, as jy dalk voel, jy wil dit voor die tyd kyk, om voor te berei vir die les, jy kan dit obviously in die PowerPoint ook kyk, en seker maak jy het alles. Maar dit is dan al vir vandag, geen lewenswetenskap huiswerk nie, ek is seker jy kan doen met die rus. Dit is Vrydag, dink ek, as ek reg is, is hierdie op 'n Vrydag. Ek het dit so lang terug gerekord, ek sal nie weet nie. Maar, so geen huiswerk vir jou vir vandag nie, maar gebruik asseblief die tyd wat ek jou nou gespaar het, om ietsie lekker vir iemand in jou huis te doen. Soos die skorrelgoed te was vir jou ma. Ok, groetiens, geniet jou naweek en ons gesels dan Dinsdag weer.